vandag fokus op Pinkster, maar ek gaan jou vat op 'n Pinkster en ek gaan dit so noem journey waar jy nie aan gewoond is nie. En ek wil vir jou op 'n nuwe manier wys wat eintlik Pinkster beteken. En ek het laas weer gesien ons maak klaar met hierdie reeks, maar ek voel ek wil net vandag kom vir julle vertel van. Ek dink as ons gereed wil wees as kind van God vir die toekoms, moet ons weet dat ons dit saam met die Heilige Gees moet doen. So ek wil afsluit vandag met hierdie reeks met die gedagte met die Heilige Gees saam vir die toekoms. Maar op die regte en as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Kolossense 1 vers 26. Kolossense 1 vers 26 is die volgende: Christus is in julle. Hy is julle hoop op heerlikheid. Nou gaan jy vir my vra wat dit met Pinkster is. Nou gaan jy vandag inleid te sê dat dit alles op Pinkster uitgeleid. So, maar as ons dink aan Pinkster, dan dink ons automaties in julle ouens wat nou in die Pinkster kerk groot geword het, dink nou mens aan die gawes van die Heilige Gees en die manifestasie daarvan. En dit is hoekom ek nie groot aankondiging maak het dat ons gaan Pinkster doen nie, want ek wil nie, ek wil jou vat na ander gedeelte toe oor Pinkster, dat dit Pinkster nie gaan oor die manifestasie en die goed van die gawes in ons lewens nie, want weet julle wat, dit het dit so geraak dat die manifestasie en die gawes gaan nie meer oor God en Christus nie, maar gaan oor die mens, want ons eie die gawes aan ons toe en ons eie die manifestasies aan ons toe en ons soek kerke en ons gaan na kerke toe waar daar, en dis die algemene woord, pastoor, ek kom nie meer na jou kerk toe nie, maar daar is nie meer lewe nie. Ek gaan daar waar die lewe is, en dan as die mens vraag, maar wat is die lewe, dan sê hy, daar waar die mense val, daar waar dit, is dit die lewe. Maar ek wil jou vat na een baie belangrike aspek toe van wat is lewe. En ek wil jou heel eers vat om te sê dat Pinkster en Hemelvaart, en ek weet nie of jy een rukkie terug, een paar weke terug het ons Hemelvaart gevier. Hoeveel van julle het Hemelvaart gevier? Ons het nou nie die gebouw daarvan nie, en ek noem het nou maar vir julle, ek is besig om te onderhandel met iemand waar ons een gebouw kan gebruik. Ons gaan nog steeds die school sal hou, maar ons gaan een gebouw gebruik waar ons activiteite goed kan combineer en een kantoor kan heen, so aan, met iemand wat ons daarmee gehelp, en dit sal ek in die toekomst met jou deel. Maar Pinkster en die Hemelvaart gaan saam. Nou voordat die mens by Pinkster kan uitkom, kom Hemelvaart en vertel een story, en die story wat Hemelvaart vir ons vertel, is dat Jesus in een gangelike hemel toe gegaan het, maar hy is nie afwesig nie. Hy is nog steeds hier met ons. Hemelvaart vertel dat Jesus Christus het oorwin. Hy is die oorwinnaar. Toe hy in die doodheid opgestaan het, en hy verskyn aan al die mense en hy vaar hy op as die oorwinnaar. So Hemelvaart vertel die story, hy is die oorwinnaar. En ek dink dit in die kerk ook 'n bietjie misgevat, want ons heil, Hemelvaart, daar gaan die Jesus. Hy is nou al weg in die wolke. Dis ons gedink het. Maar Pinkster sê nee, hy het opgegaan. En met die Hemelvaart, en toe hy opgaan, toe stuur hy die Heilige Gees na ons toe, wat Pinkster is. Maar wat vertel Pinkster vir ons vandag? Pinkster help ons om te verstaan dat Jesus hier is. Hy is die Heerser. En iemand sê die volgende: Union with Christ is the principal work
of the Holy Spirit. Eenheid met Christus is die primêre taak van die Heilige Gees om vir ons te vervul. Pinkster, dis moet ons verstaan vanuit 'n koninkryks oogpunt. Want jy sien, die Heilige Gees help ons om met koninkryks lewe hier op aarde te kan leef. So dit gaan meer as net die manifestasies van die gawes en al hierdie soort van goed. Dit gaan meer as net om te sê ek is 'n kind van die Here. Die koninkryk van God is die nuwe werklikheid van ons as kinders van God wat ons hier moet leef. Dis wat hy dan sê is, ek staan nie meer onder die gesag van wêreldse heersers nie, alhoewel ons nog steeds moet eerbiedig aan die landwette en al die goed, so jy moet nou nie sê, omdat jy aan Jesus behoort, nou, why anyone to work? Nee, ons moet nog steeds vir hulle wys wat dit beteken om gesag toe te pas, want Jesus het gesê vir daai Romeinse soldaat hier om daar, omdat jy gesag verstaan, genees ek jou slaaf. So ons is nog steeds aan die wêreldse, maar ons staan nie meer onder die heerskappy van wêreldse heersers, Jesus en hemelse heersers nie, behalwe Jesus Christus. Want ons kan baie keer, sonder dat ons weet daarvan, onder die gesag van die duivel nog steeds staan. Dus ek moet verklaar, Pinkster kom en hy help my om te verklaar, dat ek nie meer staan onder die heerskappy van enigiets behalwe Jesus Christus die heerskappy. Om dit te verstaan, moet ek jou net eers vat om te sê, toe God ons geskaap het, het hy ons geskape met die een doel om 'n beelddraer en sy heerskappy hier op aarde uit te leef. Maar ons het gegaan en het verloor deur die val van Adam en Eva, deur die sonde wat ons doen. Toe kom Jesus Christus en hy help en hy herstel dit. Maar om dit te verstaan wat die beelddraer is, is baie eenvoudig. In daardie tyd moet jy kan verstaan hoe dit gefunksioneer het. Wanneer 'n koning 'n stad of 'n land oorgeneem het, het hy gegaan en oorals waar hy die oorwinnaar was, 'n standbeeld opgerig met sy kop, en of dit nou Caesar was of nog vir Beelkamp, as jy daai dorp ingekom het met, en jy sien daai kop en jy sien sy gesig, dis wat Jesus gesê het vir sy disippels, wie se kop sien jy op die goue munstuk? Want hy is die Jesus. So betaal hy die keiser wat aan die keiser toe word. Dan betaal hy God en dan koop hy. So, daai beeld, waarom ook al daai beeld was, hy was die koning van daai gebied. En God skaap ons om die koningskap te kom uitleef en te demonstreer hier op aarde. En ons het verloor, maar met die herstel van Jesus Christus, nooi hy ons uit om en as Jesus sy heerskappy hier op aarde te demonstreer. Maar ons kan dit nie op ons eie doen nie. Ons het die Heilige Gees nodig om ons te help om sy heerskappy hier op aarde uit te leef. En dit is wat Pinkster vir my en vir jou beteken. So hy help ons om sy heerskappy van koningskap te kan verstaan en te leef. Maar hoe doen hy dit? En ek wil vir jou na drie punte toe neem, wat die Heilige Gees ons help. Die Heilige Gees wil ons heel eers ons help om te sê wie die koning is. Want jy kan nie iemand respekteer en aanbid en doen as jy nie weet wie die koning is. Baie van ons het 'n vaag gedagte, 'n vaag prentjie van die koning.
Maar ons verstaan nie regtig waar wie die koning is. Ons verstaan nie sy heerskappy as koning in ons lewens nie. En ons het nodig dat die Heilige Gees ons help om te verstaan wie die koning is. En ek gaan dit vandag vir julle sê, en ek is oortuig daarvan, omdat ons nie weet wie die koning is en sy gesag nie, lyk die kerk soos wat dit lyk. Ja. Ja. Ons het nie meer respek vir die koning. En ons kom nou in 'n gesprek vandag, dat selfs jong mense nie eens meer respek het vir ouer mense. En dit kyk verder uit en dieper uit te sê dat dit nie eens meer respek en ons as koning van konings moet, as jy verstaan dat hy die een is wat alles geskaap het, dat alles eintlik aan hom behoort, en dis wat die Heilige Gees op mee wil help, dat ons sal sien en verstaan wat sy koningskap is. En dan wil die Heilige Gees ons help om te verstaan, te sê dat Jesus sy heerskappy my lewe sigbaar sal word. Dat ons elke dag sy lewe sal leef, dat sy koningskryk deur my sal leef. En dit doen hy, die Heilige Gees, om my te op 'n plek te bring waar radikale nuwe manier van lewe te leef. Dis Pinkster. So Pinkster is nie net 'n dag of 'n week en 'n jaar nie. Pinkster is elke dag sy lewe saam met die Heilige Gees, sodat 'n radikale verandering in my lewe sal plaasvind. En daardie radikale verandering, 'n transformasie in ons lewe sal bring, sodat dit uit sal kom na ander mense wat nie aan die koninkryk behoort nie. Die vraag is, ons het gesit vandag, en ek het juist so gefokus, dat ons nie van die Heilige Gees sing, maar dat ons sing van, bring my lewe, dat halleluja in my lewe, dat die halleluja sal leef, so dat ander mense dit sien. Het jy met die hele oomblikie sing, my lewe getransformeer sal word deur die Heilige Gees om werklik waar 'n sigbare koningskapslewe te leef hier op die aarde. So my hele doen en later wat ek doen, God se heerskappy gedemonstreer sal word. Daarom, in die derde punt, het ons die Heilige Gees nodig, om hy die krag te gee, om getuies lewe te leef. En hierdie getuies lewe, demonstrasie van die koninkryk van God, en ek wil my verstaan om te sê, dit is wat Handelinge vir ons wil vertel, nie oor die gawes nie, maar oor die demonstrasie van God se koninkryk, en dan daarmee saam, wanneer God se koninkryk gedemonstreer word, kom dit deur die krag van die Heilige Gees, en dan kom dit deur die demonstrasie van die gawes en alles wat daarmee saamhang. Kan julle die fokuspunt sien? Eers God en sy koninkryk, dan ek in sy koninkryk, en dan die gawes van die demonstrasie van die eerste ding van Jesus Christus, sy heerskappy, sy koning. So ons moet nie fokus op die gawes nie. Ons moet fokus op die koninkryk in Jesus Christus. En hy sal, en dis ook om die Bybel sê, die gawes aan die Heilige Gees behoort, en hy sal gee wat vir toepassing het vir daardie oomblik. Maar nou leef ons vir die oomblik,
sodat ek verheerlik kan word, sodat ek kan goed lyk. O, jy moet na daai pastoor gaan luister. Hy's beter as Leon, want hy laat as hy verby mense loop laat val hom. So hy het dit. Maar as jy aan mense opstaan, is hulle werklik waar in die koninkryk van God ingeburger. Dit is iets wat by die afgelope tyd ek dink. So ek wil eerder vir jou verkondig dat jy 'n burger sal word van God se koninkryk en die demonstrasie van die Heilige Gees vanuit die koninkrykslewe uit. Dis wat Paulus kom ons sê, dit is hierdie geheim van Jesus Christus in jou. Want as Jesus Christus in jou is en die manifestasie van die Heilige Gees op jou sake, leef jy 'n kragtadige lewe met die fokus op Jesus Christus. So ek wil jou uitnooi met Pinkster. Met Pinkster sê dit, Heilige Gees, help my. Jesus. Gee my die toerusting om Jesus te verheerlik. Dis my doel. En dis wat Jesus gesê het in Handelinge. Julle sal kragtige getuies wees van wat? Van die gawes of van Jesus Christus. En dan sal jy nou uitgaan en jy sal gaan leef daar by jou huis, daar in jou buitelande, oral waar jy gaan. Want daar waar jy is, is God se koninkryk. En daar waar dit waar jy jouself bevind en God jou lei vanuit sy koninkryk heerskappy en jy dit beleef, sal jy dan die wonder sien vir die oomblik wat God daar van doen was. Ek wil jou nooit verwonder. Dis die Heilige Gees, vir Pinkster, help my.